Jy luister na Mielie FM saam met my, Jean-Luc Odendaal, en vandag in die ateljee het ek vir Gerrit. Hi Gerrit, hoe gaan dit met jou? Hi, goed, dankie. Dit is lekker om hier te wees. Lekker man, dankie dat jy 'n tydjie gemaak het uit jou verskriklike besige agenda en skedule om bietjie met ons te kom gesels. Jy is van Huge Lisensie Hernuwingsmotor. Spreek ek dit reg uit? Ja, Huge Lisensie Hernuwings. Huge Lisensie. Maar weer net so moeilik soos jou besigheid se naam is jou van ook. Wat is jou van? Van Nikkeling Kuiper. Van der Klink Kuiper. Nee, van Nikkeling. Van Nikkeling Kuiper. Yes. Nee, baie baie dankie vir daai, ekskuus man. Hoor hierso, so as ek nou my motor se rybewys, nee, ekskuus tog nie my rybewys nie, my lisensie, my hernuwing wil doen. Jou lisensie skuif, ja. Dis reg. Dit is die klaste van goed wat julle hanteer en ook ander, julle hanteer ook nuwe registrasies en dis nou vir as ek nou my eie hoedanigheid motor moet gaan koop en motor op my naam plaas en. Kom ons begin oor heels en groot oor jou maatskappy. Kom ons begin by die eenvoudige goed soos 'n motorskuif hernuwing. Hoe werk die proses as die publiek jou wil benader? So dis heel maklik. Jy kan ons op WhatsApp of e-mail kontak. Al wat ons gaan kort van jou af is 'n foto van die huidige skyfie op die voertuig. Ja. 'n Foto of 'n kopie van jou ID en dan net 'n bewys van adres. So jy stuur dit alles vir ons op WhatsApp of op e-pos. Dis hy. Ons stuur dan vir jou faktuur, jy betaal vir ons oor en dan lewer ons dit gewoonlik die volgende dag af as daar nou nie enige probleme is by die owerheid of so nie. Ek hoor, dis nogal 'n spoedige proses in steede van wat ek nou self in daai verkeersdepartement se rye moet gaan staan en of 'n poskantoor kry wat se stelsel nie af is nie. Ja, en ons vul al die vorms en alles vir jou in en dan laai ons dit net af by jou. So. Baie eenvoudig, baie maklik. Yes. En wat is daai WhatsApp nommer? Hoe kan die mense met jou in kontak kom? So dis 051 88 00 222. Nou, dis 'n baie ek weet dit is 'n 051 nommer, maar hy het wel WhatsApp. Jy kan hom net save en dan WhatsApp hom op jou. Wow, ja, 051 nommer met WhatsApp. Baie, baie, baie cool. Ja. Is daar dalk 'n interessante stalgie wat jy ons kan vertel, iewerste van iets wat gebeur het wat nogals uitgestaan het of snaaks was of iets van die aard in die hernuwingsproses? Ag, mense, ek weet nie, mense overcomplicate altyd die ding, as ek nou so kan sê, hulle dink altyd dis moeilik of so. So ons grotendeels spaar maar net vir mense tyd en party mense is nogals, hoe ek nou, jy vra nou 'n snaakse ding, maar wat vir my snaaks is soms is mense dink, hoe kan ons dit so vinnig doen? So ons spaar, ons groot ding is net ons spaar vir jou tyd en al daai goedjies. So dis lekker vir ons om te sien hoe ons vir mense geluk soms kan bring. Net om dit so gou as moontlik vir hulle te doen en by hulle uit te kry. Ja, ek kan insig hê vir dit. Ek dink in my eie hoedanigheid as ek 'n halwe dag uit my skedule uit moet vat om daai rye en onvriendelike gesigte te benader om hierdie taak agter die rug te kry, is ek werklik waar bly ek kan sê ek het jou selfoonnommer op myne. Ja, dit is, ons help enige tyd en ons help graag met enigiets. So, ja. Baie, baie. Nou, sê net gou weer daai kontakbesonderhede van jou. Dis 051 88 00 222. Weer eens, daai 051 nommer, dit slaan my asem weg. Gerrit, dankie weer eens dat jy ingekom het en dat jy bietjie met ons kom gesels het oor jou besigheid. Ons wens jou alles van die sterkte toe en ons dring daarop aan dat die publiek gerus met jou moet in kontak kom en bietjie tyd spaar uit hulle algemene daaglikse aktiwiteite en skedule uit. Ja, mag dit vir jou 'n goeie tydperk wees wat voorlê. Ja, baie dankie dat julle ons gehad het. Ja, en kontak gerus, ons help enige tyd. Lieflik, lieflik. Bly dan gerus ingeskakel, ons het vele lekker musiek wat net hierna volg.